Baie welkom terug by Georgita staan saam en kyk, vandag, nou het ek 'n sappige kuiertjie hierso met die manne van Texas Grill. Willem, Fransjo, baie welkom saam met ons. Pas hy. Daar's een vraag wat ek julle wil vra as Texas Grill. Hoekom doen julle wat julle doen? Die ding is wat ek agtergekom het, Texas Grill is nie net 'n plek, dis nie net nog 'n restaurant nie. Julle kos is lekker. En nou die atmosfeer, ek dink dit is deel van die groot sukses stories van ons is dat die mense kom soontoe nie net vir die kos wat lekker is nie, maar ook dat die atmosfeer is anders as die normale plek. Ja. Die passie is ook nie vir kos nie, die passie is vir mense. Okay, Ons het 'n passie vir mense en daardeur het ons 'n passie wat ons vir die mense gee. Nou, ek het julle nou al baie by feeste raak geloop, so julle het nou nie net die restaurant self nie, julle het ook 'n, wat noem mense dit nou, 'n trailer, wat julle rondgaan, soos nou hierso by die George Skou. Ons is by die George Landbou Skou, net so by the way. So julle is nou hier ook en julle verkoop lekker kos. Ons het 'n kombuis op wiele, ja. Hy het 'n grill in die binnekant, hy het fryers, maar hier sit 'n bietjie groter sodat ons 'n kombuis buite die waantjie op en ons maak dan meer kos. En so kan julle dan die hele ervaring van Texas Grill dan verder vat. Dis reg. Nou, Texas Grill is nie net die restaurant nie. Julle bestaan uit 'n paar verskillende besighede hier in George. Ja, dis reg. Ons het so genoem het daar's vier besighede. Is die verspreiding wat dan nou verspreiding doen aan restaurante. En dan is 'n Martinslaghuis wat nou ons natuurlik ons vleis ons verskaf. Dis reg, ja. En dan is dit Chicken Chip wat ons takeaway vir die goedkoper mark is en dan is dit Texas Grill wat die lekker warm ervaring is. En al daai goeders en burgers. Ek het 'n storie gehoor. Aha, ek het 'n storie gehoor. En ek weet nie of dit nog steeds dieselfde was en of dit net 'n special was, maar ek het gehoor daar's 'n spesiale burger by julle wat as jy hom eet en jy kry hom actually klaar geëet, dan kry jy jou naam teen die muur. Is daar nog so iets? Nee, dit sal vir altyd bestaan. Vertel my meer daarvan. Ons het oorspronklik 3 borde gemaak. Hy's so 3 meter by 'n meter. Vertel, wat? Die bord, nee, die bord self teen die muur. Ek dink jy praat van 'n 3 meter burger. Ek Nee, die bord waarop wat ons uitgesit het vir die plakkers nou. Is 3 by 1 meter groot. En binne die eerste 3 maande is die 3 borde vol. So ons begin nou die restaurant letterlik toe te plak met stickers oral want die borde werk nie. Beteken dit dalk nie julle met 'n bietjie van 'n groter burger nie, want dit klink vir my hierdie uitdaging het nou maklik geraak vir 'n paar van die jong seuns. Nee, ons het ons dames ook. Ons het ons grootste vleiseter kompetisie wat ons soek die grootste vleiseter in die land. Die huidige rekord staan op 2.63 kilos wat hy op een sitting geëet het. Liewe ouers. Die reëls is maklik. Jy sit sodra jy begin daarmee mag jy nie opstaan nie. Jy het 3 ure. Maar jy mag nie die tafel verlaat vir enige rede nie. En dan kan jy eet soveel soos jy wil. En die rekord het begin by 2 kilos en hy nou al tot by huidige stadium 2.63. Dan kry jy jou naam op die bord, jy kry 'n kiekie op die muur en dan natuurlik is die kos gratis ook. En meeste van die kiekies teen die muur is soos 'n heeltemal besig om te. Laaste die ou was uit die Kaap het hy vir vriende kom kuier en op pad terug Kaap toe het hy vinnig daar gestop het, die 2.6 eet en hy is terug Kaap toe. So daai het julle Georgita. Nou moet julle saam staan hierso. Want hier's vir julle uitdaging. 2. hoeveel? 2.63. 2.63. Ons kyk watter van julle kan dit en dan laat weet julle ons en ons gaan 'n interview met daai persoon kom doen. Dit moet ons kyk wie kan daai rekord 2.63 kg kan beat met dit en goeders. Meneere, ek sê vir julle baie dankie dat julle saam met ons gekuier het hier by die George Landbou Skou. Nou, so meneer, baie dankie. Lekker. Baie dankie.